Welkom in die huis van die toetskombuis. Vandag gaan ek vir julle wys hoe om 'n veelsidige broodreg te maak waarvan jy vanaf 'n gewone gebakte brood tot 'n pizza basis kan maak. En ons maak 'n groente-platbrood. Voeg 5 gram kitsgis by 500 gram broodmeel. Voeg 'n goeie knippie sout by. Meng dit met 'n vurk. Maak 'n effense holte in die middel. Voeg ongeveer 30 ml olyfolie by. Voeg 1 koppie louwarm water by. Meng totdat die deeg begin saamkleef. Gebruik dan jou hand. Voeg nog 'n bietjie water by. Gooi 'n bietjie meel op die oppervlak. Knie die deeg. Smeer jou bak met 'n bietjie olyfolie. En smeer ook met 'n bietjie olie. Bedek met kleefplastiek en laat rys tot dubbel in grootte. Nadat dit gerys het, knie dit liggies af. Deel dit in twee, want met hierdie resep kan jy twee brode maak. Rol dit rofweg uit. Smeer 'n bakplaat met olyfolie. Sit die deeg bo-op. En nou gaan ons die bestanddele oppak. Gaan opsit broccoli, bokkencini kaas of jy kan gewone mozzarella gebruik, songedroogde tomaties en gegeurde roomkaas. Ons gaan dit nou in die oond sit vir 20 tot 30 minute by 200 grade Celsius tot gaar.